Ons gesels verder vandag in ons reeks Unmuted oor Don't Forget About Me. 1 Thessalonians 5:17 sê, moenie ophou bid nie. Nou, beteken dit ons moet 24 uur 'n dag in stilte sit op ons eie en bid? Nee, dis pretty much soos 'n WhatsApp chat met 'n beste vriend of vriendin waar jy die hele dag praat oor alles, oor random goed, oor niks. Ek en my beste vriend praat die hele dag. Is dit altyd diep goed? Nee. Party dae is dit oor hoe ons dag gaan. Ander dae is dit van die nuus, maar ons bly in kommunikasie die hele dag. Dis wat Paulus bedoel wanneer hy sê, moenie ophou bid nie. Moenie ophou kommunikeer met Jesus nie. Jesus nooi ons om in gesprek te wees met hom die hele tyd. Jesus nooi ons nie net om met hom te praat oor die diep dinge nie. Hy nooi ons om met hom te praat oor alles en oral. Ek self praat soms met Jesus oor die randomste goed. Ek het al 'n volle gesprek met hom gehad oor 'n muskiete. Net soos enige verhouding vat dit twee. Hy klop, ons antwoord. Ons klop, hy antwoord. Baie van ons misluk om te erken wanneer God met ons praat, want ons herken nie wanneer hy klop nie. Jesus praat nie altyd terug met ons waar ons hom hoor in woorde nie. Words are but one of many variant forms of communication. Dis soms deur dinge wat gebeur, die skrif, deur goed wat ons lees, deur die natuur, deur mense naby aan ons, selfs vreemdelinge. Dit is nie altyd soos met Moses en die brandende bos nie, of hierdie engel wat aan jou verskyn. Dit kan gebeur, maar dit gebeur in ons lewe op ander maniere, nuwe maniere. Een van die maniere is ons kat. Ons het 'n kat diep binne in ons. En ek glo dit is Jesus wat daai kat gebruik. Het jy al ooit in jou kat gevoel dat iets hier binne in jou sê, doen dit, moenie dit doen nie? Dan luister ons nie altyd nie en na die tyd is ons spyt. Dis die Heilige Gees binne in jou. Jesus gaan nie vir ons sê moenie ophou bid nie en dan reply hy nie. Jesus gaan ons nie bloedtoek nie. Dis 'n dialoog. Dis belangrik om discernment te beoefen ook, om te weet wanneer is dit Jesus wat met ons praat en wanneer is dit nie. When we become more God conscious, we will recognize his voice more clearly. Vind Jesus in alles. Petrus skryf in 1 Peter 1:18, your life is a journey. You must travel with a deep consciousness of God. God is altyd by ons. Daar is nie een oomblik waar hy nie by ons is nie. Selfs die plekke waar ons hom nie wil hê nie. Ek cringe as ek dink aan van die goed wat ek gedoen het toe ek hele ouderdom was, selfs nou as groot mens, en besef Jesus was daar. Hy het my gesien dit doen. Beteken dit ons moet in vrees lewe? Nee, hy kyk na ons met liefde in sy oë en hy weet ons is mens, ons maak foute, dis hoe ons leer. Maar hy wil daar wees, die goed en die sleg. Maar dis nie 'n paas om verkeerde goed te doen nie. Onthou, verkeerde goed create 'n gap tussen jou en Jesus. Hy gaan nie weg nie, maar hy voel ver. Om met God consciousness te leef, beteken ons is bewus van wat God sê en doen. Die bewusheid kan enige tyd gebeur, of jy shower, uithaal met vriende, by die skool, enige plek of tyd. Al wat dit vat, is om te erken dat God is by ons. Imagine iemand volg jou rond die hele dag en jy acknowledge hulle glad nie. Behalwe as jy wakker word en gaan slaap, dis mean. Hoe baie doen ons dit nie aan Jesus nie? Ons besef soms nie eers dat Jesus met ons praat nie. Jesus wil deel wees van ons lewe, elke oomblik, selfs die gedeeltes waarvan ons nie hou nie of boring vind. Jesus wil altyd met jou praat. Hy is nader as wat jy besef. Intimiteit met Jesus wag vir jou. Jy moet net bewus word daarvan. Lekker dag en totsiens.